Hallo, ek is Chantal Roche en ek is 'n semifinalis vir Mrs Curvy South Africa. So hierdie keer gaan ons bietjie verder net vertel wat die laaste week of so gebeur het. Daar was nogals ietsie groots gewees vir my dat ek bietjie kon public speaking gedoen het. Hoe dit gebeur het, is ek het lekker mall toe gegaan. Toe loop ek daar in 'n dame vas. Ek en sy het toe net lekker begin gesels, vrou tot vrou, hart tot hart, en net daar toe nooi sy my om by Laerskool Secunda my storie te gaan vertel. Dit was toe by hulle damesoggend wat die 11de April was. Dit was regtig so lekker oggend gewees. Ons was so vyf dames gewees wat ons stories kom vertel het. Ek wil net regtig mense aanmoedig om te sê, gaan en deel jou storie. Jy weet nooit wat in jou lewe gebeur het wat iemand anders te dalk dieselfde deurloop nie. Of dit is dat jy nooit goed genoeg gevoel het nie, of dit is dat jy regtig seer gekry het, of iemand moet vergewe. So die pad van vergifnis is baie keer nogal moeilik, maar I mean, ons elkeen loop either een van daai paaie. Ja, dit was regtig so lekker om net te hoor dat jy's nie alleen nie. Daar is soos nog mense wat soos jy voel, en as jy regtig daai storie vat en jy gaan deel dit, dan maak dit 'n verskil. Jy bring hoop vir mense. Jy bring vir hulle iets wat hulle dalk nie aan gedink het nie, ietsie kleins, maar wat hulle hele lewe verander. So ek wil jou regtig aanmoedig, indien jy 'n storie het, vertel dit vir iemand. Jy het nie noodwendig 'n vroueoggend nodig nie. Jy het nie noodwendig 'n stage nodig nie. Vertel dit vir jou buurvrou, vertel dit vir 'n familielid, vertel dit net vir 'n vriendin. As jy daai kans kry en jy vat dit en jy sê net ja, dit gaan vir jou so baie confidence bring, dit gaan jou sterker maak en dit gaan jou ook laat besef, hoor jy, kyk, waar was jy en waar is jy nou? En dit kan nogals vir jou net wow wees. Ek wil regtig net baie baie dankie sê uit my hart uit vir Laerskool Secunda vir die geleentheid wat ons gehad het om hulle saal te kon gebruik het en ook vir die geleentheid om net ons Secunda mammas en vrouens te kon gebruik het vir julle vroueoggend om te kom deel. Daar was Samantha gewees wat regtig, sy het so mooi elke vrou kom opbou met haar woorde en met 'n liedjie wat sy gespeel het. En baie keer is dit daai liedjie of net daai woorde wat 'n vrou moet hoor wat haar net bietjie daai self-confidence gee of net bietjie daai gedagte gee wat haar laat dink en net te kan besef wat, weet jy wat, ek is uniek gemaak, ek is geliefd en dat die Here jou nog steeds kan gebruik net soos wat jy is. So ja, baie baie dankie net uit my hart uit vir dit. Dit het regtig vir my as mens so baie beteken om my getuienis net weer te kon gaan deel het na regtig so baie jare wat dit vir my gevoel het die duiwel het by my kom steel, maar wat God net weer verheerlik kon word deur dit. En dit was regtig vir my so spesiaal geweest. So baie baie dankie. So hierdie week met Mrs Curvy se program was dit so geweest dat ek my eerste betaalde sponsor gekry het. So ek wil regtig so baie baie dankie sê vir Cindy van Louka Drie Riviere. Dankie dat julle regtig in my glo en agter my vas staan en op elke post, op elke ietsie wat ek deel, is julle daar om my te support en ek sê regtig vir julle so baie dankie. Julle winkel is tops en julle staf is oulik en ja, julle het regtig net harte van goud wat regtig omgee. En ek sê regtig so baie dankie vir dit. Is vir my so groot eer om julle te kan adverteer en om ook ambassadeur vir julle te wees. Verder hierdie week het ons 'n hele klomp sponsors vir Mrs Curvy self wat ons dan moet adverteer. So vir die van julle wat my wel volg op my Instagram en Facebook, sal sien dat daar is klomp oulike reels en posts van produkte en ja, ek moet sê ek geniet dit regtig baie. Maar omdat ek 'n fotograaf is, is dit vir my so lekker om vir daardie mense ook mooi professionele foto's te kan gee. Dan het ons ook nuwe sponsors gekry wat dan nou Bata skoene is. So ja, ek sien regtig baie uit na dit om lekker in shoes te kan fotootjies neem en te kan loop en ja, daar is nog 'n hele klomp ander mense wat gaan inkoop om jouself daar buite te sit en te sê, weet jy, ek het hierdie mikpunt of ek het hierdie doel, om in jouself te glo, om te sê, weet jy wat, ek gaan dit doen, ek gaan dit die beste en die professioneelste wat ek kan gaan ek dit doen en natuurlik om ook te bid vir guns. Soos wat julle weet, is hierdie serie se naam She Evolves. En wat ek net regtig met julle wil deel die week, is dat jy baie keer moet ja net sê. So dis al wat jy hoef te doen, is as wanneer daai geleentheid aan jou deur kom klop en jy voel dalk 'n bietjie bang of jy voel dalk bietjie gedagtes van, gaan dit goed genoeg wees? Watter flaws het ek? As jy daai gedagtes het, scratch dit, want dit beteken dan dat daar is fear voor jou, maar loop in elk geval net deur dit. Sê net ja en doen dit. Ek het regtig gevoel dat ek gestretch is hierdie laaste 2 weke, want daar was 'n geleentheid op my pad en toe het ek het besluit, weet jy wat, daar is dalk hierdie een dingetjie, maar kom ek sê ja. En dit gaan maak dat jy daai fear overcome en dit gaan maak dat jy voel jy het gegroei. Want sodra daai ietsie voor jou is en jy kan deur dit gaan, dan weet jy dat daar was definitiewe groei by jou gewees en jy het daai fear overcome. So ja, net om vir jou te sê, wat ook al jy voel, jy dalk terughou, al is dit ietsie waarmee jy dalk sukkel, soos om voor mense te moet praat, al is dit dalk iets dat jy nie goed is om in Engels te praat nie, sê net ja en doen dit. Klim in en doen dit, want wanneer jy terugkyk, dan gaan jy sien jy het ge-evolve.